GlowUp en baie welkom by vandag se episode. Ons gaan aan met ons reeks oor God die kunstenaar en vandag gaan ons bietjie gesels oor die kunstenaar se visie. So ons het nou al die afgelope paar weke gekyk na kunswerk en God se kreatiwiteit en die natuur en God se skepping, maar vandag wil ek graag kom gesels oor die kunstenaar se visie. Nou God het my en jou elkeen met 'n spesifieke en unieke doel gemaak. Hy het ons alkeen van vroeg af al beplan, hy het ons beplan hoe ons gaan lyk, hoe ons gaan dink, hoe ons gaan praat. En vandag wil ek vir julle kom vertel dat God het 'n visie oor my en jou lewe ook. Hy is die kunstenaar van ons lewens en hy het 'n plan en 'n doel vir my en jou lewe. Maar jy sien, net soos met elke kunststuk wat hierdie kunstenaar voor die tyd 'n visie en 'n doel het, so is daar party dinge wat partykeer anderste moet verander by as dit by hierdie kunststuk kom. Dalk lyk die kunststuk nie perfek soos wat die kunstenaar dit beplan het in sy kop nie. En dis so met my en jou ook. God het my en jou as 'n perfekte skepping gemaak. Hy het ons uniek en perfek gemaak, soos ons laasweek gesê het. Maar dit laat my amper dink soos 'n kunstenaar wat 'n sculpture maak, wat iets kerf uit 'n stuk hout uit of uit 'n klip uit of uit glas uit. En hierdie gedagte kom toe by my op, want partykeer is daar dinge wat ek en jy in ons lewens gaan moet verander. Partykeer is daar dinge wat nie noodwendig lyk soos wat God het beplan het nie. Daar's party sonde wat ons doen wat God nie regtig wil hê ek en jy moet doen nie. Daar's party maniere hoe ons met ander mense praat waarvan God nie regtig so baie hou nie. Daar's maniere hoe ons situasies hanteer of ander mense hanteer. En God kyk na ons en hy sê, "Maar my plan en my visie vir jou is soveel groter, soveel beter as hierdie." En jy sien, ek en jy as disippels moet begin te besef wat God se visie oor ons lewens is. Ons moet besef dat hy hierdie perfekte plan en visie het en ons moet in dit begin leef, want ons kan. Ja, niemand van ons gaan ooit regtig perfek wees nie, maar ons moet streef daarna, ons moet elke dag meer en meer probeer om soos Jesus te wees. Ek wil graag in Psalm 139 vers 16 lees, dit sê, Here, ek loof u, want alles wat u maak, is so wonderlik. U weet hoe my geraamte lyk, want u het my bene aan mekaar gesit. U het al gesien hoe ek gaan lyk lank voordat ek gebore is. So hierso kom hierdie psalmskrywer en hy sê, Here, ek weet u het alles perfek gemaak. U het alles in die fynste detail beplan, sê een van die ander vertalings. In die fynste detail. So God het geweet hoe ek en jy gaan lyk en hy het hierdie perfekte beeld van my en jou. Sy visie oor my en jou is 'n perfekte visie. So ek en jy moet begin streef daarna om meer en meer soos Jesus te leef. En wanneer ons dit regkry, gaan ons God se skepping, God se kreatiwiteit, God as kunstenaar vir die res van die wêreld kan wys. Ons gaan vir hulle kan wys wie God regtig is. En as ons in sy beeld leef, gaan ons meer en meer vir mense kan wys wie Jesus is en sy liefde vir hulle kan bewys. So kom, ek wil julle uitdag. Kom ons gaan uit in die wêreld en kom ons leef God se visie uit. En waar kry ons God se visie? In die Bybel. Reg deur die Bybel lees ons en leer ons hoe Jesus wil hê ons moet leef, hoe God wil hê ek en jy moet leef, hoe ons ander mense moet hanteer, hoe ons moet praat, die goeders waaraan ons moet dink, die goeders wat ons moet bereik in lewe. So kom ons gaan en leef volgens hierdie visie wat God oor my en jou lewe het. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie vir hierdie boodskap en dankie dat u 'n kunstenaar is wat 'n perfekte visie nog voor die tyd gehad het. En Here, partykeer is dit ongemaklik as hierdie dinge moet verander. Ek kan nie dink dat dit 'n maklike proses is vir hierdie sculpture om gekerf en geskuur te word nie. En Here, partykeer is dit vir ons ongemaklik want die dinge waarmee ons onsself besig hou is partykeer deel van wie ons is. Dit is gewoontes wat ons aanleer. Maar Here, help ons asseblief om te fokus op u en u visie. Wys vir ons wat u visie is. En Here, help ons asseblief wanneer dit moeilik raak, wanneer dit ongemaklik raak. Om net te fokus op u en wat u van ons wil hê. Dankie dat u ons alkeen perfek en uniek geskaap het. Nog voordat ons gebore was, het u geweet hoe ons gaan lyk, hoe ons gaan dink, hoe ons gaan praat en hoe ons ander mense gaan hanteer. So dankie Jesus vir alles wat u vir ons doen. Ek bid dit als in u naam alleen. Amen. Maat, dankie dat julle vandag saam met ons gekuier het. Ek hoop ek sien julle weer vinnig weer, hierso selfde tyd en selfde plek.